Koning Jesus. Ja, welkom vanoggend weer hierso. Die woord kom vanoggend hierso in Psalm 118 vers 24. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Hierdie is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Kom ons bid saam. Here Vader, ek kan net vanoggend met 'n opgewondenheid voor die troon van genade kom. Ek kan net kom en sê dankie vir hierdie dag wat U gemaak het met sy volheid. Here, met die helderheid van die son wat skyn, die reën wat val, die wolke wat in die lug is. Here, kan ek net vanoggend nog meer en meer kom en jubel in U, Here. Here, my vreugde vind in U. Want Here, ek wil bly wees in hierdie dag, want dis die dag wat my God gemaak het, deur sy genade, deur sy liefde vir sy kinders. En Here, ek sien so uit na wat U vir ons in stoor het vir hierdie dag. Die plan, die gedagtes, elke tree, elke moment wat U saam met ons is. Here, laat ons nie 'n verslaande is nie, laat ons nie mismoedig is nie, maar laat ons meer as oorwinnaars kan wees. Here, ons kan jubel, ons kan juig vanoggend. Ons kan opkyk met groot vreugde in ons harte. Ons harte, ag, borrel oor, Here. Ons is vol. Here, maak ons nog meer vol, Here. Here, laat die vuur uit die hemel uitval, laat die Gees van U beheer neem vandag, Here. Here, laat U elke afspraak reël vir ons. Here Vader, ek bid vandag, Here. Here, laat U saam met elkeen sal wees. Hulle sal behoed, hulle sal bewaar. En Here, laat ons soveel dankbaarheid in ons harte sal hê teenoor U vir die goedheid, die guns, die genade, die barmhartigheid, die liefde wat U vir my het, Here. Here, kan ek net vanoggend nog meer vreugde in U vind? Here, kan ek net nog meer jubel en juig? Kan ek net nog meer sê, Here, hier staan ek voor U. Here, vorm my en maak my net soos U wil. Here, U is die pottebakker, ek is die klei. Here, ek kan niks op my eie doen nie. Ek is afhanklik van elke oomblik, elke sekond, elke moment van U genade, U liefde, U barmhartigheid, goedertierenheid. Here, want dit is U wat die tafel dek, Here, voor die aangesig van my teenstanders, van my enemies, Here. Here, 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 wat 'n wonderlike vreugde is dit nie om te weet, Here, ek kan aan die tafel sit. Ja, Here, Here, en die tafel, Here, is wat my God gedek het. Here, Here, U wat groot is, U wat magtig is, U wat die ere God is, die ere koning is, die eregas is. Here, wat 'n voorreg het ek nie om aan die tafel te sit nie en te weet dat die Here is my herder en ek sal niks kort kom nie. Here, ek het vanoggend my vreugde in U. Here, my hart loop oor, Here, hy soekend vir nog en meer van U. Elke moment, elke sekond, Here. Here, ek soek meer van U woord, ek soek meer van die Heilige Gees, ek soek meer van die vuur vanoggend. Here, ek soek meer van U om in my lewe te wees, saam met my te wees in elke oomblik. Here, om my toe te vou, my te help. Here, vir my die krag te gee. En Here, en om my deur te dra. Here, U het ons meer as oorwinnaars gemaak. Here, die skrifte sê, hy wat in my is, is sterker as hy wat in die wêreld is. Here, sodat U wil in my lewe sal geskied. Ja, Here. Here, daarom, Here, is my toevlug na U toe, want U het my heil geword. Here, U is my antwoord. U is my God. U is die God van Israel. U slymer en U slaap nie. Here, my U is die hoeder van elke gebed, Here. Here, Daarom is dit lekker om vanoggend te weet, hierdie is die dag wat die Here gemaak het. En in hierdie dag moet ek jubel, moet ek juig, moet ek bly wees, moet ek opgewonde wees. Here, ek het 'n groot verwagting dat groot dinge gaan gebeur vandag. En Here, wees U my kompas. Here, laat U woord vir my 'n lig wees op die pad wat ek moet wandel. Leer my, Here, lei my aangaande die weg wat ek moet stap. Here, onderrig my. Here, gee vir my raad. En Here, hou U oë op my, Here. Here, my hart roep na U, Here. Here, my hart roep vir meer, Here. My siel dors vir nog, Here. Here, gee vir ons 'n groter hongerte, nog 'n groter dors vir U, nog meer en meer saam met U, in U, vir U, Here. Here, laat ons help ons om staande te bly, laat ons nie sal wankel nie. Help ons, Here, laat ons nie sal terug, maar hou ons trou, o Here. Here, maak ons harte weer aan die brand. Here, wees U vir ons 'n God van nabyheid. En Here, dra U ons terug, Here. Here, terug na die pad wat U vir ons voorberei het, Here. Here, gee vir ons nuwe moed, Here. Nuwe olie in ons lampe, Here. Sit die vuur in ons om vir Jesus te brand, sodat die lig van Jesus in ons en deur ons kan brand. Wanneer mense kyk na ons, Here, dat hulle nie ons sal raak sal sien nie, maar vir Jesus in ons. Here, daarom trek ons die volle wapenrusting aan. Die voete, die bel, die borswapen, die helm, die skoen. Here, ons neem die skild op. Ons neem die swaard op. Want U het ons beloof, U sal ons nie begewe of verlaat nie. Here, U woord sê, Here, as ons roep, sal U ons red uit die net van die voëlvanger. Red ons, o Here. Here, maak ons opnuut U eiendom. Maak ons opnuut U kinders, Here. Here, daarom is dit my gebed in Suid-Afrika, Here, om elke man, vrou en kind te red. Want U woord sê, Here, U is nie 'n aannemer van persoon nie, maar Here. Here, maar laat, want U so lief het U ons, dat U U eie seun opgeoffer het, Here, sodat ons nie moet verlore gaan nie, Here. Here Vader, daarom bid ons vanoggend, red ons man, ons vrouens, ons kinders, red ons, Here, help ons kinders in die skole, bewaar hulle van die bose, o Here, beskerm hulle. Here, laat ons weer ons geloof sal optel en in U sal glo en vas staan in U, in Jesus naam. En Here, ons bid ook vir Israel, dat U so saam met hulle sal wees, elke man, vrou en kind daar, beskerm hulle, behoed, bewaar hulle, Here. Seën hulle, Here. Here, en voorsien aan hulle, Here. Gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis, o Here. Ons dink ook aan die vrede van Jerusalem, in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Here Vader, wees so vandag saam met ons. Here, beplan U hierdie dag vir ons, asseblief, Here. Dankie, Jesus. En ons vra dit in die wonderlike naam van Koning Jesus, tot eer van God Abba Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, Yahweh, onze Vader, die Almagtige God, ja, Here. Alles tot eer van U heilige naam. Deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Wow, mense, julle moet 'n mooi wonderlike dag hê. Weet, vandag is die dag wat die Here gemaak het. Ons moet bly wees, jubel en juig, vind jou vreugde in die Here. En onthou, vanaand het ons kom saam waar ons vanaand weer verder getuig van 2008 tot vandag toe, hoe die Here my geroep het, waardeur ek gegaan het. So kom Kom luister gerus. En ek nooi jou uit om aan die Here vas te hou. Ek nooi jou uit om te kon luister. In Jesus naam. Dit sal 7 uur dan op Facebook wees en dan môre sal ek dit post op al die groepe waarop ek is. So ja, tot dan, wees geseën, wees gegroet en van my kant af shalom julle.